Albei welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week by les 8 om die onsigbare te sien. En ons les vir vandag vir Maandag 15 Augustus is in die naam van Jesus. Ons gehoor teks vir hierdie week se les vind ons in Hebreërs 11 vers 27 en dit lees soos volg: "Deedie geloof het uit Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees." want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 geklees weer Deur die geloof het hy Egipte verlaat sonder om die toren van die koning te vrees want hy het volgehou soos een wat die onsigbare sien Hebreërs 11 vers 27 Kom ons openen met gebed Hemelse Vader baie baie dankie vir die groot eer en voordrag wat ons het om weer saam met u lesse te studeer Ek wil bid Gees van God asseblief dat u tot ons harte sal spreek dat die in ons en deër ons wil praat. Bring ons nader Here asbief aan die voet van Jesus. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner, druk asbief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asbief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asbief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai baie welkom by ons bespreking van vandag se les. Ons is by Maandag 15 Augustus in die naam van Jesus. Nou Jesus sê in Johannes 14 vers 14, as jy iets in my naam vra, sal ek dit doen. Nou Jesus se bediening op die aarde was vinnig besig om tot 'n einde te kom. En Jesus was die bron en ondersteuning en die aanmoediging van die disippels se se behoud En Jesus sou billik kort hebel toe gaan en dit sou verwarring en magteloosheid veroorsaak het. Hulle sou Jesus nie meer fisies kon sien nie. Nogtans skenk Jesus hulle 'n merkwaardige belofte in Johannes 14. En ons gaan lees Johannes 14 vers 1 tot 14. Laat julle hart nie ontsteld word nie. Glo in God, glo in my. En die huis waar my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan vir julle plek te berei. En as ek gegaan of julle plek bereik, kom ek weer en sal julle na my toe leef sodat julle ook kan weet waar ek is en waar ek heen gaan. Weet julle die weg ken julle? Thomas sê vir hom: "Here ons weet nie waar Hy gaan nie en hoe kan ons die weg ken?" Jesus antwoord hom: "Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het en van nou af ken julle Hom en het julle Hom gesien." Filippus sê vir hom: "Here, toon ons die Vader, en dis vir ons geloeg." En Jesus sê vir hom: "Ek is so lank al by julle, en het jy my nie geken nie, Filippus? Hy wat my gesien het, het die Vader gesien. En hoe sê jy toon ons die Vader? Glooi jy nie dat ek in die Vader is en die Vader in my nie? Die woorde wat ek tot julle spreek, spreek ek nie uit myself nie, maar die Vader wat in my bly, hy doen die werke. Glooi my dat ek in die Vader is?" die Vader in my of anders glo by terwille van die Werke self voorwaarvoor waar, voor waar ek sê vir julle wie in my glo die Werke wat ek doen sal hy ook doen en groter Werke doen as dit of wat ek na my Vader gaan en wat julle ook al by naamag vra dit sal ek doen sodat die Vader in die seun verheerlik kan word as julle iets in my naam vra sal ek dit doen In verse 13 en 14 beloof ons dat wat ons ook al in Jesus se naam gaan vra dat hy dit vir ons gaan doen. En dit is hoekom ons ons gebede gewoonlik afsluit met die woorde in Jesus se naam. Amen. Wat bedoel ons gewoonlik met hierdie sinslede aan die einde van ons gebede? Wat bedoel Jesus daarmee wanneer hy ons aanmoedig om te bid? En watter leidrade is daar in hierdie skrifgedeelte wat mense help om te verstaan watter punt Jesus hier as sy disipels probeer tuisbring. Nou een ding wat ons verseker van kan wees is dat wanneer ons iets in Jesus se naam vra, dat die ganse hemel in samewerking is vir die persoon wat bid, dat die engele van die hemel adoeurig is om ons. Al kan ons hulle nie sien nie. Vanuit die troonkamers teen die stuur die Here se engele in Jesus se naam ten einde ons gebede te verhoor. Nou As ons in die naam van Jesus bid, mag ons dalk ons oopmaak en alles lyk presies dieselfde. Die, die Bybel praat van die krag van God en ons lees waartensskouspel agtige wyse teengetoon gestel is, soos toe Jesus die storm stil gemaak het. Maar nietemin vermag die Here ook dinge stilweg en ongesien. Byvoorbeeld Toe Jesus in Getsemane was, het hy gebid het: "Vader, as dit moontlik is, laat hierdie beker by my verbygaan, sonder dat ek daarvan moet drink." Die beker het nie verbygegaan nie, sonder dat Jesus daarvan moes drink nie. Waar? God het 'n engel gestuur om Jesus te versterk. So dalk gebeur daar niks dramaties na jy gebid het nie. Onthou net, dit beteken nie dat God stil sit nie. Alerstens, hy's wel besig om iets vir jou te doen. Die vraag aan die einde van vandag, lees weer deur Johannes 14 vers 1 tot 14. Stel jou die volgende voor terwyl jy so lees. Dat Jesus direk van aangesig tot aangesig met jou praat. Watter hoop en aanmoediging kan jy uit die beloftes in hierdie skrifgedeelte put? Vra jou egter ook die volgende af. Watter dinge in my lewe keer dalk dat hierdie beloftes vir my bewaarheid word? Tot watter veranderings moet ek my aktief verbind? Wel, daar's baie, en dit is 'n persoonlike vraag vir elkeen van ons. Maar ek dink wat 'n bron kan wees vir baie van ons. Ons lesing Romeine 8:5 wat sê want die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge. Maar die wat geestelik is, geestelike dinge. Want wat die vlees bedink, is die dood, maar wat die gees bedink, is lewe en vrede. En daarom dink ek ons moet bewaar en bewaak wat ons dink want dis die bron van ons sones is, is daarin ons gedagtes. En dan slut ek dan af met hierdie pragtige gedeelte van Filippense 4:8 wat sê: "Verder broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg en watter lof daar ook mag wees. Bedink dit." Kom ons bid. Dankie Hemelse Vader vir vandag se les. Dat ons weer versekerd kan wees dat al sien ons nie eheld nie. Ons kan weet dat U in die agtergrond nog steeds besig is. Wat Here U is getrou al is ons ontrou. U is besig om vir die beste vir ons in te tree. Baie dankie Vader dat U nie sommer net ons gebede verhoor soos ons wil nie, maar soos U beter weet dit beantwoord moet word. Wees asseblief met elkeen van ons hier die res van vandag Ek mag kos lig wees vir vir u daar buite in Jesus se naam. Amen. Dan sê dankie dat u saam met ons ongeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese seën.